Goeienaand vanuit die SAK se nuusateljee in Auckland Park, Johannesburg. Ja, goeienaand. Koningin Elizabeth se begrafnisdiens is in die Westminster Abbey in Londen gehou. Eskom skaal Beurtkrag na fase 5 af. En die wêreld se taaiste brandweerman ooit word in Baai bekroon. Koningin Elizabeth II is in die gedenkkapel van koning George VI langs haar man prins Philip begrawe. Sy is op 8 September in die ouderdom van 96 by haar Skotse woning Balmoral oorlede. Die afgelope 11 dae is gekenmerk deur verskeie forme van eerbetoon vir die monarg deur lede van die koninklike familie, staatshoofde en lede van die publiek van regoor die wêreld. Elizabeth Alexandra Mary Windsor was vir 70 jaar op die troon en haar staatsbegrafnis was tekenend van die agting wat mense vir haar gehad het. Die verrigtinge het gepaard gegaan met die soort pragt en praal wat Brittanje voor bekend is. Duisende soldate, vlootbemanning en polisiebeamptes het die koningin se kus begelei, soos wat dit deur die strate van Londen en Windsor beweeg het. Dit was die eerste staatsbegrafnis sedert die van Winston Churchill in 1965. Koningin Elizabeth was 26 toe haar pa, koning George VI, oorlede is. Sy is kort daarna gekroon. Sy het egter al jare van tevore, op haar 21ste verjaarsdag, die volgende belofte gemaak. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong. Aartsbiskop Justin Welby, hoof van die Kerk van Engeland, het vandag na hierdie belofte verwys. Her late Majesty famously declared on a 21st birthday broadcast that her whole life would be dedicated to serving the nation and Commonwealth. Rarely has such a promise been so well kept. Lede van die Britse koninklike familie en nagenoeg 500 wêreldleiers het die begrafnisdiens in die Westminster Abbey bygewoon. Die nuut verkose eerste minister Liz Truss en voormalige eerste ministers onder wie David Cameron en Boris Johnson was ook onder die rouklaers. 'n Stilte van 2 minute is na afloop van die diens gehou. Die stoet het na die diens deur sentraal Londen tot by Hyde Park beweeg. Die koningin se kinders, kleinkinders en selfs van haar agterkleinkinders het agter die kus gestap. Dit is by Hyde Park oorgeplaas na 'n lijkswa wat dit na die Windsor Kasteel Wes van Londen geneem het vir 'n private diens. Sy is in die gedenkkapel van koning George VI te ruste gelê, waar haar man, prins Philip, haar ouers en haar suster, prinses Margaret, begrawe is. Bo op haar kus was haar kroon, scepter en sfeer en 'n handgeskrewe boodskap van haar seun die koning met die woorde: In loving and devoted memory, Charles. Suid-Afrika staar die moontlikheid van die ergste beurtkrag nog in die gesig, slegs 2 maande nadat president Cyril Ramaphosa 'n nuwe nasionale energieplan aangekondig het. Beurtkrag word om midderdag afgeskaal van fase 6 na 5, maar Suid-Afrikaners is reeds vanjaar 8 maande lank onderwerp aan beurtkrag. Die rand het vanoggend tot sy laagste vlak in 2 jaar gedaal en aandele in mynbou en vervaardigingsmaatskappye was ook veel laer. Energiekenners sê daar is nie die vooruitsig van noemenswaardige nuwe opwekkingsvermoë wat binnekort by die netwerk gevoeg gaan word nie. Politieke ontleeders sê onbetroubare kragverskaffing kalwe Suid-Afrikaners se vertroue in die regering weg. The issue of not having power in your home for extended periods of time could become a very, very powerful political weapon for the opponents of the ANC and can also be used ultimately by the opponents of President Ramaphosa also to point to a lack of leadership. Ramaphosa het gisterand aangekondig dat hy sy oorseese besoek kortknip om die krisis te bestuur. Die nasionale energieplan wat 2 maande gelede aangekondig is, het onder meer Eskom se onderhoudsbegroting vergroot. Die maatreëls het egter hoofsaaklik op langer termyn oplossings gefokus. Daar is ook vertragings met planne om bykomende vermoë van onafhanklike verskaffers aan te koop. All the promises that they've made up until now, 4, 5 years now, they have not actually been fulfilled. So that is a very scary situation to see. And it has a very, very serious impact on job creation, on trying to turn around this economy
Intussen wil politieke partye hê Ramaphosa moet antwoorde gee oor die vordering van die energieplan. While the president returning to South Africa is a symbolic gesture, we need it to be more than a symbolic gesture. We need a report back on what has happened since the 25th of July announcement, and we need regular briefings from the president on the implementation of the plan to take us out of load shedding and into a stable energy supply. Anders sê dis bloot 'n publisiteitsfoefie wat niks gaan oplewer nie. We've always said that this power crisis is deliberate. So we want to drive home that point once again, that this is a deliberate power crisis. Die Vryheidsfront Plus sê die belofte vervat in die energieplan om voormalige werknemers van Eskom heraan te stel, het niks opgelewer nie. Die kundiges is beskikbaar, hulle is bereid, hulle wil graag help, maar weens politieke inmengery wat betref regstellende aksie en die vakbonde wat 'n houvas het, stel hulle nie die mense aan om die krisis op te los nie. Ramaphosa sal na verwagting vanaand terug wees in die land. Met talle klein ondernemings wat steeds sukkel om na die COVID-19-pandemie te herstel, het Beurtkrag 'n vernietigende impak. Talle is dit eens dat sonpanele en kragopwekkers net te duur is. Entrepreneurs sukkel landwyd om kop bo water te hou te midde van voortsleepende beurtkrag. Die eienaar van 'n koffiekroeg sê hoewel hy steeds sy kliënte kan bedien, is sy brandstofkostes hemelhoog. The more load shedding there is during the times that we are open affects us, and the fuel price doesn't really help. So I'd say probably $1,000 a week. Nkululeko Mabe besit 'n gastehuis waar hy gereeld oorsese toeriste ontvang. Hy sê sonpanele is net te duur en 'n kragopwekker is buite die kwessie. It's impacted us a lot. One, we are unable to actually get generators. One, we are within a space SE guest house. Now, let's take for example, you've just landed in the country, you jet lagged and everything. You probably landed like 9 into the guest house, Wafika, and checked in. 6 o'clock when I come and I have to start doing prep and that generator goes on, it's not going to reflect well. Hy sê dit is 'n onbegonne taak om die begrip van beurtkrag aan toeriste te probeer verduidelik. Hy sê kliënte wat op 'n sakebesoek is, kan weens beurtkrag ook nie eens die internet gebruik nie. En die gebrek aan krag het beslis 'n impak op die gastehuis se besprekings. Die vragmotorbestuurder wat na bewering verantwoordelik is vir Vrydag se gruwelongeluk op die N2 in Pongola, het vlugtig in die plaaslike landdroshof verskyn. Sibusiso Siyaya staan reg op 21 aanklagte van strafbare manslag. Altesaam 21 mense is dood toe die vragmotor wat deur Sibusiso Siyaya bestuur is, reg van voor teen 'n bakkie wat skoolkinders vervoer het gebots het. Daar word aangevoer dat Siyaya die ongeluk veroorsaak het. Die saak is uitgestel tot 26 September vir 'n borgtog aansoek. Die staat sê hy beoog om Siyaya se aansoek om borg teen te staan. Afrika pikkewyne se getalle het in die afgelope 14 jaar met 60% afgeneem. Die afgelope 4 jaar doen 'n groep plaaslike en internasionale kenners en drukgroepe 'n beroep op die regering vir die sluit van visvelde rondom groot pikkewynkolonies. 'n Beperking op kommersiële vangste vir sardyne en ansjovis is nou in sekere gebiede ingestel. Dit sal toelaat vir 'n internasionale wetenskaplike paneel om ondersoek in te stel en aanbevelings aan die regering te doen oor die pad vorentoe. Die Suid-Afrikaanse Stigting vir die Bewaring van Kusvoëls sê die inperking van visvangste rondom eilande soos Dassen, Robben, Dyer en Stony Point kan bydra tot die herbou van visgetalle. Maar dit is egter nie 'n langtermynoplossing nie. Pikkewyne vreet sardyne en ansjovis en daar is verskeie faktore wat bydra tot die afname van die visgetalle. Dit sluit aardverwarming en besoedeling in. Sankop sê een faktor, kommersiële vissery, kan tot 'n mate beheer word. This year there have been no closures at all for the fishing around the penguin colonies. We're now coming to the end of the breeding season and the fishing industry has actually caught most of its catch already this year. So we doubt that it's actually going to have a benefit for the penguins. But nevertheless, we obviously welcome that finally we're getting something going and that the minister has agreed to these interim closures. Pikkewyngetalle in die natuur neem drasties af.
If the penguins are declining, we can see that there's an issue with the ecosystem. So it's actually not only about the penguins, it's also about all the other seabirds, mammals, other fish stocks. So it is actually it's about the entire ecosystem and the health of our ecosystem. Die beperking op kommersiële vangste sal vanaf 1 September tot 14 Januarie 2023 van krag wees. The closures will be temporary to allow for an international study to be led by international scientific panel to be set up, and that will be largely entrusted with reviewing all related science output over the recent years. The review will advise the department on the value of fishing limitations for penguins' success, as well as the impact such limitations will have on the fishing industry. Die regering sê alle partye het daartoe verbind om die aanbevelings van die internasionale paneel te respekteer. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad. In die Imizamo-Yetu informele nedersetting naby Baai in die Weskaap is 1 persoon dood en 'n ander beseer in 'n brand wat meer as 50 strukture verwoes het. Sowat 100 mense is dakloos gelaat. Daar is sommige wat al hulle besittings in die brand verloor het. Ek was ook geraak. Ek het nie eers 'n plek om te bly nie. Ek het selfs gisteraand buite geslaap met my kinders. Ek het alles verloor. Gemeenskapsleiers meen die skade wat deur brande veroorsaak word, kan beperk word indien daar meer spasie tussen woonplekke gelaat word. Die stad Kaapstad sê 'n ondersoek is van stapel gestuur om vas te stel hoe die brand veroorsaak is en om te bepaal hoeveel mense daardeur geraak is. Intussen het die Noord-Kaapse Onderwysdepartement gesê planne word gemaak om te verseker dat die leerlinge van die hoërskool geëis se onderrig nie in die slag bly nie. Dit volg na 'n brand die afgelope naweek grootskaalse skade aan die skool aangerig het. Klaskamers, administrasieblok en ablusieblokke is vernietig. Die departement sal na verwagting mobiele klaskamers verskaf sodat die leerlinge nog kan skool gaan. Dit is nog nie duidelik wat die brand wat groot dele van die skool verswelg het, veroorsaak het nie. Die omvang van die skade moet nog bepaal word. Fortunately, when we arrived on the scene this morning, we could observe that the school has been totally destroyed in the fire. The furniture, the infrastructure, administration blocks, everything has been destroyed in the fire. We have decided as the Northern Cape Department of Education that we are going to make sure that by the 11th of October, we are going to have mobile classes on site to make sure that when the learners return for the last quarter of the academic year, that they can be accommodated in those mobile classes. 'n Aantal jonger leiers in die ANC het hulle oë op die sekretaris-generaal amp wat by die leiersberaad in Desember beslis gaan word. Die amp is vakant na die dood van Jesse Duarte en die skorsing van Ismagashule. Die voormalige KwaZulu-Natalse ANC-sekretaris Ndumiseni Ntuli word uitgewys as 'n moontlike kandidaat. Sommige lede meen egter dat jonger leiers soos Ntuli nog eers moet wag sodat kandidate soos die minister van vervoer, Fikile Mbalula, sekretaris-generaal kan word. Mbalula het meegeding vir die amp in 2012, maar is uitgestof deur Kwedi Mantashe. En ons kyk nou na die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE laer. En ons het ongelukkig nie betyds die pryse van landbougewasse vanaf die JSE ontvang nie. Die vleuels Boone Kosi en Kurtley Arendse is daarop tot die Springbok groep vir die laaste rugbykampioenskapswedstryd teen Argentinië op Kings Park in Durban Saterdag. 4 spelers is ook na hulle klubs vrygestel om addisionele speeltyd te kry na mate die toernooi tot 'n einde kom. Nkosi het herstel van die enkelbesering wat hom die hele jaar buite aksie gehou het, terwyl Arendse sy skorsing uitgedien het vir 'n gevaarlike duikslag in die wedstryd tussen die Springbokke en die All Blacks in Bombela. Die spelers wat uit die groep vrygestel is die haker Joseph Dweba, die agterspeler Wari Geland, die losvoorspeler Elrich Lou en die slot Salman Murad.
Die Nelson Mandela Baai Kunstefees begin van dese week in die Baai na 'n COVID-onderbreking van 2 jaar. En die vriendelike stad is slaggereed om die plaaslike talent tentoon te stel. Die Kunstefees, wat oor 10 dae strek, sal by verskillende plekke reg oor die stad aangebied word. Dit is 'n propvol program met soveel as 94 opvoerings, werkswinkels en uitstallings om van te kies. There really is something for everybody in the Mandela Bay Arts Festival, as is the case with the arts generally. If you have an interest, we will find you where you live. Plaaslike kunstenaars sê hulle sien uit daarna om weer op die verhoog te kan wees. It means an opportunity for artists to feel like they are contributing, to the revenue of the city as well, to be proud owners of the city as well. Economically, the region will benefit. The hospitality industry, it will benefit as the program is in the whole metro. Die fees sal tot 2 Oktober duur. Kim Daniels, ANC-Sekr.Genl, Trokbestuurder. Moed, krag en dapperheid is die naweek tot die uiterste getoets toe Mosselbaai in die Weskaap Suid-Afrika se toughest Firefighter alive uitdaging aangebied het. Brandbestryders van reg oor die land het al stal gewys op De Bakke strand. Hierdie jaar se geleentheid het 'n rekordgetal inskrywings ontvang. Hierdie brandbestryders het 'n uitmergelende kompetisie aangepak. 'n 44-jarige veteraan van Gauteng het die titel ingepalm en byna 200 mededingers in die stof laat byt. En ja, dis fokus en dedication en die ding is wat ek altyd vir my oukies ook sê, geniet dit net. If you enjoy it, it will be easier. So nie dat dit easy is nie, want dit is tough, dit is regtig, dit is hard, maar ja, ons het dit geniet en ja, dis maar net een tref na die volgende ene en hou aan tot jy oor die eindstreep is. Gouws het die voormalige titelhouer, wat dit al 5 agtereenvolgende kere gewen het, net uitgestof. Die brandweerman van George het sopas teruggekeer van vanjaar se wêreldbrandweerspele in Lissabon, Portugal, waar hy 'n tweede plek in sy ouderdomsgroep behaal het. It's been such an awesome experience once again. The toughest firefighters' objectives is for firefighters to build camaraderie. So that's always the highlight for me, not just winning the competition, but it was such an awesome experience to just hand over my trophy to the most deserving friend and fellow competitor from West Rand, Manie, gouws. I am so overjoyed for him as well. He's been chasing me for quite a bit. Mosselbaai sal in 2023 en 2024 weer gasheer vir die kompetisie speel. Tanya Krause, SA-Sekr.Genl. Dit is wel 'n kompetisie, maar hierdie manne moet rampe soos Houtbaai elke dag trotseer. Ja, hulle is absoluut ware helde. En dit was dan vanaand se nuus. Geniet die res van die week. Totsiens.